Een van die grootste goed wat hierdie jaar in my lewe vasgemaak is, is my identiteit. Jou identiteit kan nie net kopkennis wees nie, is iets wat jy elke dag moet uitleef. Ek denk nie ek het ooit so baie liefde van die Here ervaar nie. Ek kon nie na mense kyk deur Jesus se oë nie. God het drome en beloftes wat hy oor my lewe het kom waar maak hierdie jaar en ek het net weer besef, God is reëel. Ek het nooit gedink dat ek vir mense kan praat nie en daar het ek myself voor gehore bevind waar ek moes praat. So ek het ontdek is okay om myself te wees. Ek hoef nie te perform vir God se goedkeuring nie. Daar is 'n nuwe vryheid in my journey met die Here. Ek het geleer om mense vir onvoorwaardelik lief te hê en om 'n verskeidenheid van mense te celebrate. Diepsloot uitreik was een van die hoogtepunte van my jaar. Ons het pamperingstasies op straat gehad waar die vroue in die gemeenskap kon kom vir 'n gratis manicure en ons hulle net bietjie kon bedien. En dit het my mind geblou hoe getrou die Here was. Alles om my is anders. Die wêreld kan nooit weer dieselfde wees nie. En omdat God so baie in my glo, weet ek kan enigiets doen. Dit is so lekker om te sien hoe 'n hele community se vroue hulle waarde ontdek en restore word. Saam met Jesus kan my wêreld verander. Ek is 'n juffrou en ek het geleer hierdie jaar om my kinders met baie meer liefde te hanteer. Ek het geleer hoe God oor hulle dink en wat se impak ek daagliks in hulle lewe maak. Ek is God se instrument in my klas.